Goeiemôre, baie welkom by Woensdag 21 Oktober se midweek video-opname. Ons kyk weer na Sondag se teks wat ons saam gelees het en ons gesels rondom die tema uit Johannes 3 uit, wat doen ons as dit so donker begin word? Ons beleef hierdie duisternis wat ons so maklik bedreig en benoud maak en omvou. Veral as ons kyk na al die dinge wat in die woelinge wat daar is in die nuus en die politiek wat wêreldwyd gebeur. Ons sien hierdie tendense is wêreldwyd aan die gang. So wat se perspektief het ons as Christene? Wat kan ons aan die wêreld verkondig? Nie net in ons wat ons in ons woorde kwytraak, maar hoe ons ons lewenstyl ook inrig. Is ons maar saam met die mense verward en beangs wanneer hierdie bedreiging op ons toesak? So kom ons gaan kyk na 'n paar lesse wat ons ook kan leer uit hierdie teks. Ons lees weer 'n paar verse uit Johannes 3. En Jesus is met Nikodemus in gesprek en hulle gesels oor wat wedergeboorte beteken. Dat jy na God se lig toe kom en Jesus aanneem, sê Johannes 1 vir ons. Ons het daarna gekyk Sondag en dat God ons dan nuut laat word omdat ons dan begin om sy koninkryk te dien, hom raak te sien. Dit gaan oor sy naam, sy eer, sy wil. En as gevolg van hierdie wedergeboorte, want jy is daarop gerig, kan jy die koninkryk van God binne gaan. Jy aanvaar Jesus as die lig en die redder. Kom ons gaan lees hierdie teks saam. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur, om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie in die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Nou kom ons gaan vra die vraag en ons kyk wat ons kan uitpak aan uit hierdie teks uit en ek wil dit altyd maar net weer noem en herinner. Ek gee maar net 'n paar antwoorde. Dink is belangrik dat mense ook in ons eie studie weer na die teks kyk en self ook by vrae uitkom wat die Heilige Gees aan ons in hierdie tyd kan openbaar. So ons vraag is, wie is God? En ons het weier kennis oor wie God is en hierdie teks gee vir ons 'n paar fokuspunte weer eens. En ek dink een van die belangrikste dinge om te leer is dat God se liefde altyd sterker brand as sy woede. God se eerste wil vir ons is dat ons Jesus moet herken en hierdie liefde moet raak sien omdat Jesus kom sterf in ons plek omdat God die wêreld liefhet. Nie net 'n paar mense liefhet nie, maar die wêreld, die ganse mensdom is ook deur God gemaak en is eintlik sy eiendom en hy wil sy eiendom klein. Die probleem is het, ons het ook 'n vrye wil en 'n keuse om hierdie liefde te verwerp. En daarom moet ons besef hoe seer dit ook vir God maak. God se liefde brand vir ons baie sterk. Die tweede vraag wat ons vra is, wie is ons? Wie is ek as deel van hierdie groter versameling mensdom? En ons sien 'n belangrike ding, leer 'n belangrike ding. Sien, mense is verlore sonder Jesus. Ons tas maar in die donker rond en party mense kies om daar te bly, want dit raak vir hulle lekker in die duisternis. Hulle kan lekker wegsteek in die donker, want hulle kies om in daai sonde en vrotkol te bly en snap nie werklik hoe lief God ons het nie. Hulle is dalk vasgevang, maar soms raak dit vir hulle lekker om boos te bly. En dan besef hulle te laat dat hulle verlore is. Jesus stel dit sterk, hulle is klaar veroordeel omdat hulle die enigste seun van God verwerp. En dis 'n belangrike waarskuwing vir ons. So waar staan ons en wat maak ons met Jesus? Watter keuse het ons teruggemaak omdat Jesus se eerste keuse vir ons gemaak het? En dit is 'n groot verligting vir ons elkeen. Die derde vraag wat in die teks herhaal in my. Wat resoneer in my? Ek dink vers 16 is seker vir ons een van die verse wat ons die beste ken in die Bybel. God het die wêreld so lief gehad en alles wat daarop volg. Sien, ons het Jesus nodig vir perspektief. In hierdie chaos 2000 jaar gelede wat nie veel verander het as wat dit gelyk het in die toestand van die Romeinse Ryk nie, kom God steeds ingryp.
deur sy redding. En doen hy steeds die ding wat hy doen. Hy bly getrou, ten spyte van al die chaos wat ons beleef. Ten spyte van die wêreldse korrupte, ten spyte van mense wat hom verwerp en na die lig toe wil kom nie. Bly God steeds sy liefde oor ons uitgiet. So, gee die teks my opdrag. Here, wat kan ek gaan doen? Ek dink eerste ding is eerste. Ons moet hierdie lig van God, Jesus Christus, aanvaar en vertrou dat hy genoeg kom doen het sodat ons gered kan wees. Selfs ook in die chaos wat ons benoud maak en beangs maak. Jesus is die redding. Aanvaar hierdie redding wat Jesus gebring het. Aanvaar ook die perspektief wat dit vir ons bring, want agter die gordyn van al hierdie chaos is God steeds besig. Wandel in hierdie lig. Bring mense na die lig toe. Sondag het ons na vyf fokusareas gekyk, hoekom die vroeë gelowiges anders was as die wêreld en wat het veroorsaak dat hulle 'n getuienis gehad het wat sterk staan, natuurlik in die krag van die Heilige Gees. Kom ons noem gou-gou hierdie vyf dinge net weer om ons te herinner. Christene was anders gewees as die wêreld. Mense van die weg, Jesus se volgelinge het anders opgetree as die wêreld. Hulle het 'n ander fokuspunt gehad. Hulle het omgegee, hulle was mense gekenmerk was as mense van liefde en omgee. Selfs in daai paradoks liefde, teenoor mense wat hulle seer gemaak het of nie van hulle hou nie, het hulle vasgebyt om te volhard in liefde. Hulle het ook hulle verhoudings gekoester, hulle gesinslewe, hulle huwelikslewe, het anders gelyk as die wêreldse. Daar was standvastigheid en dit het 'n stewige fondasie binne die samelewing gebring waar hulle was. Hulle was ook die mense wat onreg aangespreek het, waar daar baie verskillende klasse was, al die ismes waarna ons sonder gekyk het. Hierdie mense het 'n profetiese stem laat hoor en het hierdie onreg aangespreek. En dan laastens was hulle betroubaar en hardwerkend. Hulle het geweet hoe om vas te byt en te kan volhard. So dit is ook my gebed dat ons hierdie dinge sal kan deurvoer ook in ons eie lewens. Dat ons 'n bietjie die stof sal afstof van hierdie terreine ook in ons lewens. En mag die Heilige Gees ons ook daarin krag gee om te kan volhard. So lees weer die teks in jou eie tyd en vra die Here om jou ook te help om in hierdie dinge te kan volhard. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons weet dat U vir ons ook vashou in hierdie tyd. As ons binne in hierdie winde wat Here ons so bedreig, al die dinge wat in die nuus ons oorweldig en dalk in ons eie omstandighede, bedreigings wat ons beleef in ons eie ekonomiese toestand, ons finansies, ons gesondheid, ons verhoudings. Here, ons het rukwinde wat vir ons rondruk. Maar ons kom na U toe in afhanklikheid. Ek bid Here dat U ons sal herinner hoe stewig U greep is. Dat U lig so sal laat skyn, dat ons, Here, verligting sal sien, ook in en rondom ons. Bring vir ons U perspektief, ook wanneer dit donker word rondom ons. En help ons om hierdie perspektief te behou. Help ons om dit te kan gaan aangee ook aan ander. En so, Here, U waarheid te bly verkondig. U is ons redding, U is ons lig, Jesus. Maar mag ook ons getuienis, ons lewensgetuienis, van ons eie volharding, ook Here, saam met hierdie goeie boodskap, vir mense help om na die lig toe te kom. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Mag jy 'n lekker week verder hê. Ons gesels Sondag saam, dis Sondag ook ons belydenis aflegging. Ons sien uit daarna om ook hierdie kinders kans te gee om hulle geloof te kom bely in die openbaar, om ook hulle volwasse verantwoordelikheid op te neem. So sien uit na 'n Sondag lekker saam. Dis 'n lekker week verder vir elkeen oral waar jy is. Amen.